Goeiedag Magali Skryn, het is vandag een voorreg om saam voor die Here te kan kom en om sy woord te kan oopmaak en sy stem te kan hoor. Maar het is alleen woontlik as die Here self ons daan lei. So kom ons aan een gebed naar die Here en vraag dat hy ons met ons persoonlijk sal praat. Kom ons buig ons hoofd in gebed. Here, ons staan voor u en ons vraag dat u vandag diep en persoonlijk met elkeen van ons sal praat dier u woord. Spreek die woord, maak die woord voor ons harte duidelijk, die betekenis daarvan. En dit is alleen moontlik as u dit doen, en daarom vra ons uw Heilige Gees, dat u persoonlijk met elkeen van ons sal praat. Ons belei ons afhankelijkheid voor u, en ons belei ook, Here, dat ons beperk is in ons begrip en ons verstaan, in ons uitleving. Maar ons focus is nie op ons nie, ons focus is op u. En ons is opgewonde by die feit dat u die pad met ons stap. Help ons om geestelik vooruit te gaan. En vandag maak ons die gehoorsame dienaars. Ons vra dit in u naam, die naam van die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Is ons anders? Want ons moet anders wees. Ons word geroep om anders te wees. As ons nie anders is nie, dan is ons niks. Ons moet anders wees, anders as die wereld rondom ons, want God is anders as die wereld. Die wereld leef nie volgens Godse waardes nie. En ons word geroep om volgens Godse waardes te leef. So as ons nie anders is as die wereld nie, beteken het dat ons nie Godse waardes uitleef nie, maar dat ons leef volgens die wereld se voorbeeld. Nou, Jesus was anders. Die wereld, selfs die sogenaamde godsdienstige wereld, van sy tyd het na hom gekyk en regtig gedink, hierdie ou is vreemd, hierdie ou is radikaal, want hy het anders opgetree, hy het ander prioriteite gehad, hy het anders geleef. Sy waardes was goddelike waardes. En hy het nie het verkondig nie. Hy het nie het geleer nie. Hy het daar volgens geleef. En dit was miskien die meest radikale, want het is makkelijk om iets te sê en anders te doen. Ons gaan vandag lees uit Johannes hoofdstuk 13. Terwyl ons dit lees, wil ek jy moet kyk na Jesus' ingesteldheid. Hoe hy gedink het en opgetree het teenoor mense. Kyk na sy verhouding met sy vriende, maar ook die een wat hom sou verraai. Ons lees Johannes 13, en ons gaan lees vanaf vers 1. Voor die viering van die Paasfees, het Jesus reeds geweet, dat die tyd vir hom gekom het, om van hierdie wereld af, na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense, wat in die wereld is, lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jesus en sy disciples was aan tafel. Dit is natuurlijk die nagmaal gereedheid voor Goeie Vrydag. Jesus en sy disciples was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vastgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en hulle dan af te droog met die handdoek wat hy omgedraai het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan u my voete was? En Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, jy sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Typies Petrus, nee. Daarop sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig.
En Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer aan sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie allemaal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie allemaal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here. Julle is reg, want ek is dit. As ek, wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as die eienaar nie, en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou, gelukkig is julle, as julle dit ook doen. Nou, Jesus was sy disippels se voete. Het jy al ooit iemand se voete gewas? Dink as min van ons wat dit al gedoen het. Om iemand se voete te was, is 'n daad van nederigheid, van diens. En selfs in daardie tyd sou slawe dit doen. Diensknegte, dienaars, iemand wat betaal word om 'n diens aan iemand anders te lewer. Nie 'n belangrike persoon. Om iemand se voete te was, pas nie by iemand met status, met krag, met mag nie. Pas nie by die leier, die gesiene persoon nie. En daarom reageer Petrus soos wat hy reageer. Ja, hy was ontsteld geweest. Maar Petrus was nie die enigste een nie. Ek is baie seker as jy nou daar was, sou jy gesien het dat Johannes se gesig seker vol van ontsteldheid was oor Jesus se vernedering, want Johannes was toch die disipel wat vir Jesus baie lief was. En Thomas het seker gedink, dit is nou heeltemal onvanpas hierdie, hoekom, hy het dit alles bevraagteken. Judas was verseker gevul met minagting. Maar Petrus het dit verwoord. Hy het eintlik gesê wat die ander gedink het, Jesus is te belangrik om voete te was. Dit is ook belangrik om te kyk wanneer Jesus dit gedoen het. Hy doen dit nie wanneer allemaal inkom, dis die logiese tyd wanneer voete gewas is, as allemaal van hulle reis af inkom na die lokaal toe, dis die logiese tyd, dan word allemaal sy voete gewas, en ja, dan gaan sit hulle, en dan gaan die ete voort. Nee, as ons hierdie stuk lees, dan sien ons allemaal was reeds aan tafel gewees. En dan begin hy staan op, en hy begin om allemaal sy voete te was, allemaal sien dit. Jesus maak seker dat dit so vreemd as moontlik is. Nou, hoekom doen hy dit? Jesus maak 'n punt daarvan om homself as diensknegt te gee voor almal. En hy doen dit met 'n baie spesifieke doel. Hy doen dit om sy nederigheid en sy diensbaarheid te illustreer, sy ingesteldheid. Hy maak intentioneel 'n radikale stelling voor al die mense, so hard en duidelik as wat hy dit kan doen. Hy is die leier waarna almal opkyk. Hy is op die hoogtepunt van sy aardse bediening en op daardie punt kies hy om die minste te wees, om te dien, om die werk van 'n diensknegt, ja, 'n slaaf te doen. Dit is radikaal. Dit is vreemd. Petrus was nie die enigste een wat hierdeur geruk word nie. Almal was onseker, geskok, verbaas. Niemand het mooi geweet om dit te hanteer nie. Want Jesus se optrede is anders. Menslike leiers hou daarvan om gedien te word, om aandag te kry. Menslike leiers hou daarvan om mag te versamel, om iets te kry vir hulle self, om geag te word, ja, om gedien te word. En dit is nie net leiers nie, dit is maar deel van almal van ons as mense. Ons is almal so.
Ons is baie belangrik vir onsself, my belange, my status, my posisie en eer, my voordeel. En juist daarom is het dikwels so moeilik om te dien. Wie se voete was Jesus? Hy was sy disippels se voete. Dis sy vriende, ja. Dis die mense naast aan hom, ja. Maar dis ook sy volgelinge. Dis mense wat hom volg as die leermeester, as die Here. Dis mense wat veronderstel is om hom te dien. Wat verstaan wie hy is, dat hy waardig is om gediend te word, om aanbid te word, letterlik aanbid te word. Maar hy was ook nie net sy vriende se voete nie. Hy was die voete van die een wat hom gaan verloon, wat gaan ontken dat hy Jesus ken wanneer die druk op hom kom. Jesus weet dat Petrus hom gaan verloon, en steeds was hy sy voete. Jesus se liefde en sy diensbaarheid is nie gesetel in hoe goed iemand is nie, en wat iemand vir hom gaan doen. Hoeveel hy het iemand uit gaan kry, of enige soeis nie, het gesetel in sy waardes, sy eie persoonlike waardes, die norme en die waardes, waar volgens hy leef. En daarom was Jesus ook Judas se voete, die vijand, die verraaier in die binnenkring. Jesus se optrede teenoor Judas is nie anders nie. Hy hanteer hom soos een van die kring, al weet hy wie hy is. So Jesus maak nie onderskeid nie, want sy optrede word nie gemotiveer van buite af nie, deur wie ander mense is nie. Sy optrede word gerig deur wie hy is, deur sy beginsels, sy waardes. Daar was nogal iets wat my getref het toe ek weer deur hierdie stuk gaan en daardeur werk. Iets wat ek nooit eintlik van tevore ooit aan gedink het of ingesien het nie. Dit is nogal veelzeggend. Dink 'n bietjie. Wanneer in Jesus se bediening, in daai tydslyn van Jesus se bediening, gebeur hierdie voete was geleentheid? Dis gedurende daardie laaste aand voor hy gekruisig sou word. Hier op die laaste oomblik. Hier amper op nommer 99 en 'n half. Net voor dit verby is, kies hy om 'n intense persoonlike handeling te doen, om 'n simboliese handeling te doen. Hy kies om voete te was, om 'n stelling te maak, om 'n kernwaarde oor te dra. Sy tyd is min, hy weet dit. Dan een woorde wat my getref het, is die verstaan dat hier is nie maar net nog iets wat hy leer nie. Iets wat hy in sy 30 jaar op aarde, of sy 3 jaar dat hy saam sy disciples gespandeer het, oor enige tyd kon oorgedraad, en hy het dit ander tyd ook oorgedraad, maar hierdie is 'n fokus les, 'n laaste onderstreping van 'n baie belangrike saak. Jesus sê vir hulle, julle moet mekaar se voete was. 'N kritiese belangrike beginsel wat Jesus vir die kerk gee. Nou goed, ons weet, dit gaan nie oor voete was nie. Dit gaan oor waarvoor dit staan. Dit gaan oor nederigheid. Dit gaan oor diensbaarheid. Dit gaan oor omgee, dit gaan oor liefde. Liefde wat jou ingesteldheid teenoor ander verander. Voete was is net die handeling wat Jesus gekies het om dit tastbaar te maak. 'N praktiese in jou gesig illustrasie daarvan. Die voete was beginsel kan op baie ander maniere, moet op baie ander maniere uitgeleef word. En ons daardie geleenthede raak sien in ons daaglikse bestaan. Ek vra weer die vraag, is ons anders? Leef ons volgens die goddelike waarde? So wat beteken dit vandag om voete te was? Ek dink drie goed, dis 'n gesindheid, dis 'n ingesteldheid en dis 'n optrede. Al drie van daardie dinge. In die eerste plek is dit 'n gesindheid. 'N gesindheid wat alle mense belangrik ag.
wat waarde, die waarde van allemaal respecteert, die God gegeven waarde van alle mensen respecteert. En wat ook wegdraai van een zelfgecentreerde leven, wat sê maar ek is belangrijk, het gaan oor ek, my en myself. Dit is misschien die moeilijkste uitdaging om te oorkom. Een gesindheid van diensbaarheid teenoor ander, van nederigheid. En ek is bereid om ander mense bo myself te stel en ander mense te dien. Tweedens is dat ingesteldheid. Ingesteldheid wat jou help om geleenthede raak te sien. Waar kan ek my liefde praktisch maak? Waar kan ek een verskil maak? Want dis, denk ek, baie keer waar ons val. Ons sien nie die geleenthede nie. Ons mis die geleenthede wat God op ons pad bring. En miskien moet ons vir die Here vra om ons meer bewust te maak van waar is die geleentheid wat hy op my pad bring om te dien? Waar kan ek een verskil maak? Die bewustheid om voorbij jezelf te kijken en ander raak te zien. Derdens, maar denk onvermijdelijk, loopt het uit op optreden. Diensbaarheid wordt niet in theorie een werkelijkheid. Het moet oorgaan in daden. En dit is wat Jezus geïllustreerd het daar die aan. Het is goed en wel om al die goed te kennen en te weten, maar jij moet het leven, jij moet het doen. Jij moet met die handdoek om jouw lijf een verskil gaan maken. Want jy kan die voete in theorie was nie, hulle bly dan vuil. Maar het is ook belangrijk om raak te sien dat Jesus stel nie die voorbeeld nie. Hy gaan verder, hy gee een opdracht. Vers 15 sê dit, soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit is wat hy van jou verwag, dit is sy opdracht. Julle moet my voorbeeld volg. Julle moet lewe volgens hierdie beginsel wat ek gegee het. Julle moet leef soos wat ek leef. Julle moet ander dien, die mense naast aan julle, maar ook die mense verder. Julle moet leer om voete te was. Jy moet leer in jou lewe om voete te was. En in vers 17 gaan hy ook nog een bietjie verder. Hy sê, julle weet het nou, gelukkig is julle, as julle dit ook doen. Jy weet het, gaan doen dit. Maar, hoekom gebruik hy die woord gelukkig? Hier gebruik hy die Griekse woord makarioi. Makarioi kan twee dinge beteken. Gelukkig of geseend. En dis amper dieselfde, maar is ook een bietjie verskillend. Ek denk nogal die woord geseend is veelzeggend. Geseend. Geseend, want as ek dit doen, dan is ek as mens bezig om te groei, om geestelik te verander. My lewe is bezig om te verdiep, want ek is bezig om te verander, om te word wat God vir my beplan het. En dis wat geluk is, om meer soos Jesus te word. As ek leer om voete te was, verander ek as mens en word ek 'n bietjie meer wat Jesus wil hê ek moet wees. Ek word een bietjie meer soos Jesus. En die grootste impak van voete was, is waarskynlik in myself, op myself, in wie ek is as mens. So ek wil jou vandag uitdag, om mense se voete te was, om anders te wees, anders, omdat Jesus anders is. Amen. Kom ons bid saam. Here, leer ons wat diensbaarheid is, wat het beteken om nederig te wees, wat het beteken om werkelijk lief te hê met oorgawe. Ons kyk na u voorbeeld. Ons sien die impak daarvan op mense se lewens. En ons mag daarna om iets daarvan in ons lewens te hê. Mag dit waar word in ons lewens, dat daar die ongelooflike liefde, die liefde waarmee u die wêreld, waarmee u kinders lief gehad het, en steeds lief het, dat daar die liefde deel sal word van ons lewens, en dat dit ons lewens sal verryk en sal verander.
en dat daar een diepte van liefde in ons leven zal komen. Baie keer kyk ons so vast en ons sien ons eie foute, ons eie tekortkominge. Ons is so bewust daarvan, Here. Ons bely dit ook weer net vandag voor U. Maar help ons om daar voorbij te kan kom, om aan te beweeg van skuldgevoel, van onzekerheid, naar toewijding, naar groei, naar een leven wat regtig getuig van die teenwoordigheid, die liefde en die omgee wat dier ons vloei. Dank je voor uw voorbeeld, dank je dat uw voorbeeld ons uitdaag vandaag. En ek bid so vir elkeen wat naar hierdie boodskap luister, dat u ons sal uitdaag in ons persoonlijke levens. U vir ons die geleentheid sal gee om voete te was en dat u vir ons sal bewus maak daarvan en dat u ons sal help om die keuse te maak om voete te was, om te dien, om liefde praktisch te maak. En ons bid, Here, dat daardeur u getuienis sal uitgedra word na die wêreld daarbuiten. Ons kan dit alleen doen in die afhankelijkheid van u. En daarom kom ons na u verhaal. Ek bid, Here, vandag ook vir elkeen. Jy ken ons persoonlijke omstandighede, jy weet wat vir ons belangrijk is. Ek as ek vandag bid, en ek doen dit oor een video, dat ek weet, jy is by elkeen wat luister. My gebed nou, Here, dat jy ons sal aanraak, dat jy ons sal sien. Jy weet wie ons is, jy weet waar ons is, jy weet wat in ons levens aan is. Mag ons regtig jy kracht beleef, jy leiding, en die teenwoordigheid. Heer, ons vraag die dinge in die naam, die naam van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Het is vandag een voorrecht gewees om een bykie met jou te praat, en ek wil jou uitnooi om die gesprek voort te soet. So die gesprek voort met die Heere, maar ook neem die vrymoedigheid om gerus vir myself of enige van ons predikante te kontak. As jy wil iets deel wat die Heere met jou bezig is om te doen, of as jy in een proces bezig is, miskien jy nie al die antwoorde nie, miskien is jy onzeker, miskien is jy seer, miskien is jy stikkend. Ons wil graag saam met jou daar die pad wil stap. Ons graag vir jou wil bid, graag vir die Heere vra, om jou ook daarin te sien. My gebed is dat die Heere sal goed wees vir jou in hierdie week wat voorleef. Ek wil julle herinner, daar is vir die kerk ook dan nou een mark aan die gang vir hierdie week. Kom gerus, kom maak een draai, is oop gedurende die dag tot 7 uur in die aande. Kom kyk gerus en kom koop ietsie daar. Ek wil ook meer as dit vra. Dink 'n bietjie hierdie week oor jou betrokkenheid as deel van Godse kerk. Hoe is jy betrokken? Hoe wil die Heere jou gebruik? Wat wil hy in jou lewe doen? Wat wil hy deur jou doen? En kom raak betrokke. Saam kan ons die Heere dien, saam is ons beter. Ontvang dan nou die seën van die Heere en gaan lewe as sy dienskneg. Die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees is nou met jou en tot in alle ewigheid. Amen. Mag die Heere vir jou goed wees.